Nou ons bly op 'n fenomenale aarde waar alles volgens vaste beginsels werk. Alles bestaan uit energie, alles het 'n frekwensie, 'n vibrasie en dis soos dit werk. Of jy dit nou glo of nie. As jy nie glo in swaartekrag nie, spring maar van die dak af, jy sal dit ervaar. Al die beginsels werk vir almal dieselfde. Daar's geen voorwaardes, geen voorkeur nie. En dis hoekom die potensiaal wat daar is vir almal dieselfde. Maar hoekom beleef ons nie almal dieselfde goed nie? Omrede daar soveel verskillende persepsies en teachings en goed is oor hierdie vaste beginsels. En dis hoekom ons is verward in baie opsigte. Maar ek wil sê een van die groot probleme is, gaan kyk maar net, ek glo nie een mens op hierdie aarde wat nie met dubbele standaarde lewe nie. En wat bedoel ek met dubbele standaarde? Ons het 'n stel reëls wat vir ons geld, maar dan 'n stel reëls wat vir die res van die wêreld geld. En dis hoekom, dis dubbele standaarde. Kom ek gee 'n voorbeeld wat ek bedoel. Die pa staan daar, of hy sit daar en hy met sy sigaret, nou trek hy die sigaret, laat die kool net so rooi is, en hy sien hoe die kind met die pakkie sigarette speel, miskien 'n dooie en uithaal in sy mond sit. Hy sê, "O, jy moet nie laat ek jou vang rook nie, ek sal jou boude aan die brand slaan." Maar hoekom pa? Want dit is sleg vir jou. Hallo, hoe siek is dit? Jy wil vir 'n kind sê, moenie rook nie. Hoekom? Want jy weet dit is sleg vir jou. Maar, nou jy hou aan daarmee. Jy weet wat is die waarheid. Jy het 'n dubbele standaard. Jy mag rook, maar hulle mag nie rook nie. En jy weet wat is nog die ergste? Gaan kyk met hoeveel stupid verskonings sal ons eie foute regverdig net om aan te bly. Daar's nie een ou wat rook op hierdie aarde wat vir my een voordeel daarin kan gee nie. Glad nie. Hulle sal, maar, o, my oupa, 92 jaar oud geraak, nee, en hy het 20 sigarette 'n dag gerook. So rook het dit hom niks gemaak nie. Man, hou op om jouself te bluf. En dis die groot probleem waarna ons die volgende paar dae gaan kyk. Al hierdie dubbele standaarde wat ons uit ons potensiaal uit steel. En dis hoekom al wat ons moet doen, raak net eerlik met jouself. Dit gaan scary wees, maar die oomblik as jy eerlik met jouself raak, gaan jy hele ander belewenis hê. Sterkte.